Hy stem net, jy gehoor. Van wat? Van die meisiekind wat aan my skool toe gebring het. Wanneer? Gister? There are so many reasons to give up, but you don't. Gister. Every challenge Al we twee face van is my an kinders was gister in die skool gewees, maar hulle het niks gepraat nie. Maar vandag toe het die goedjie was nie skool toe nie, want sy het nie lekker gevoel nie. Sy het sy maar by die huis bly Gina. Maar die kindjie was skool toe, hy praat mos nie. Even after everything you've been through. Julle, dit moet net 'n kind wees waar môre se nog dooie wil. Of môre of dorpse, wat zijn die plek dorpse? Dat moet hy een van hulle wees en hulle het mos nie maniere nie. To give up. Maar my kind, my kind sal nie, weet jy wat, ek is so bly, my kinders meng mos nie met die ander kinders nie. Hulle is maar rustig in die huis. Sondag het hulle kerk toe. Hulle is baie rustig. Ek het nog as nie probleme met hulle nie. Even after everything you've faced, just keep being the Vir my, wie bel my ja nog die tyd? all the goodness you've sown. Die skool se nommer. If you believe that God has something bigger in store So, for you, en hallo? Post it here in the comments. Nee, goed, dankie vir ons self. That God will help you. Nee, klaar nie, is klaar nie, juffrou. Follow the profile and share it by clicking on the WhatsApp button. Go to Gister, juffrou. and select the first person that appears. Stay with God. My kind Gina. Don't ever give up. Nee, juffrou, wat vertel juffrou my nou? Nee, juffrou, ek glo nie dat nie. Nee, my kinders, hulle, my kinders is mis by dit, hulle speel en jy moet ander kinders sê, juffrou. Nee, dit moet seker ander kind wees. Gina. Gina Carolus. Nee, juffrou, ek, my kinders is so soet, soos lekkers. Hulle is net in die huis en hulle meng nie met ander kinders nie. Maar juffrou, by the way, ek is nie by die huis nie, ek en ek pa is nie by die huis nie. Ons sal oor 'n maand kom. Hulle is nou by hulle ouma, maar ek sal terugkom na juffrou toe. Juffrou, ek sien juffrou hou so baie van bags. Ek gaan sommer vir juffrou bags saambring in die Kaap. Ek het er reeds gedink, ek wil die bag vir juffrou gee, want dit pas so lekker by juffrou se outfit. Die bondrok, dit pas daarby. Ja, juffrou. Maar ek gaan nou bel vir ouma en sê sy moet nou môre skool toe gaan. En ja, maar as ons nou kom oor 'n maand, sal ek het nou, sal ek by juffrou draai met, dan bring ek sommer die handsak ook saam. Hier is reg, juffrou. Nee, bye. Dankie dat jy vir my laat weet het, hoor. Bye. Mooi bly. Gina! Mami? Die hoof bel nou vir my om vir my te sê, jy het nou mes op die skool gehoor. My mama het al sê my mes skool toe nie, maar Maar ek het mos nie dit bedoel nie. Ek het mos nou nie bedoel jy moet dit regtig doen nie. Wie gaan nou in die moeilikheid kom ek? Nee, ek gaan nie in die moeilikheid kom deur jou nie, juffrou. Dis hoekom sy nie vandag skool toe gegaan het nie. Gaat lê net asseblief. Sy loop maar moet dit uitsort, want ek gaan nie. Ek gaan nie vir my nie kan dit steekie en ek sê ook nog jy sê by dit nie. My magtig. Ek skaam my ooit my kop uit. Ek was self by die skool gewees. Kyk wat doen die kind? Maar ek glo nie dis juffrou, ek dink hulle is uit. Dit kan nie my kinders wees nie. Oh no, ah. Ja, ek is so daar as hulle in die kerk en as hulle heeltyd hier en speel met die kinders hier buite nie. Ah, nog nooit nie. Ek pa moet skool toe gaan. Ek gaan nie skool toe nie, nog nooit nie. My naam so laat val. Nog nooit nie. Is klaar dan.